Vir my is dit nog meer van 'n voorreg om vir Kobus Kotse hier te hê, so universiteitsspel van my. Ons het saam skryfkuns gehad by die Pik, op die Pik in 2002 en 2003. Geluk Kobus, eerste met Habitus, ek dink dis 'n uitstekende bundel, uitstekend debuutbundel. Om dalk die mense 'n bietjie agtergrond van jouself te gee, wat my opval hierso, jy studeer op die Pik, of by die NWI, maar dan is jy later in Vietnam en dan is jy in Groenland. Vertel ons 'n bietjie van jou bewegings. Hoe het jy op al die plekke gekom? Hoe is jy nou in Groenland? Ek weet nie, ek dink in die lewe dinge gebeur, maar as ek dit nou op 'n humoristiese vlak kan open, as jy vir my so 'n vraag vra, ek onthou op skool, ek was nie, hoe kan ek sê, ek was nie 'n baie goeie student gewees op skool nie, ek het maar meer die lewe geleef en geniet. En ek onthou ons het toe in aardrykskunde het ons 'n vraag wat die onderwyser toe vra, hoe ontstaan 'n orkaan? Toe skryf ek nee, ewe skielik. Toe ek my vraag stel. Ek het nie regtig geweet nie. En ek dink in die lewe ook, maar die besluit om oorspronklik oor see te gaan was nie, ek dink as, nou nie om te lank daar te praat nie, maar ek dink as Suid-Afrikaners van my ouderdom, ek is nou 47, ons het reeds groot geword. Jy gaan deur puberteit, ek het deur puberteit gaan, ek oomblik toe Nelson Mandela president geword, en hele land verander. So in jou siel en in jou wese voel jy amper of, I think I've always felt as if you're living between two worlds, two type of different things. En, sorry, ek wil nie te lank oor praat nie, maar ek het ook op 'n plaas groot geword in die Bosveld, wat hy as kind is maar afgesonder, so jy loop baie rond, en jy weet, jy hoor maar in die natuur, en gaan kamp, en sulke goed. So ek het maar altyd maar rondgeloop. Ek het as kind, sê my maat, ek ook 'n paar keer, onthou ek toe, het ek weggeloop. Jy weet, maar nie uit rebellie of iets nie, jy stap maar net, en dan hou jy maar net aan stap. So, lang storie kort, op 'n meer so, dit was nog altyd die behoefte om, jy weet, ek dink, ek wil nie sê Afrikaners nie, maar for lack of a better terms, like ek nou maar sê, maar ek dink ons het almal 'n tipe van nomadiese ding in ons. As jy in ons geskiedenis kyk, jy weet hoeveel daarvan nou waar is of nie, maar Kaalvoet oor die Drakensberge en so meer, maar my oorspronklike oorseeganery was bloot, ek het in 'n baie korporatiewe kopieskryf job gewerk in Johannesburg, en mens raak maar verveeld. En dit was net toe, jy weet, die internet was toen al 'n rukkie daar, maar dit is nog so half, jy weet, jy kan nou op die internet gaan en goeders gaan ondersoek. En toe het ek net gesien, daar soos in Suid-Korea, want ek het 'n graad in tale, en so wat baie mense nou daar onderwys gee, hierdie was nou laat 2000s, toe dit nog 'n bietjie anders was daar, maar toe sien ek net hierdie advertensie, en toe doen ek aansoek daarvoor, maar bloot uit verveling uit, amper, ek sit by die werk, en toe bel die Koreaan my 'n week of 2 later, en hy sê vir my, hello, you want to come to Korea? Geen onderhoud nie, niks nie, dit was basies die onderhoud. Want toe was dit nog nie soos nou, hulle toe net die hele ding begin, toe sê ek, ja, sure. En toe stuur ek vir my details en goed, nie geweet hoe werklik kultuur nie, en toe 'n week later, toe het ek 'n vliegkaartjie in my e-mail. En toe sê ek maar net, soos, okay, ek gaan dit nou maar doen, en toe staan ek maar net op, en sê vir my baas en my familie, hoorie, ek vlieg oor 2 weke Korea toe. En ja, toe eindig ek maar daarop, en van daar natuurlik, toe ek eers weer terug Suid-Afrika toe, maar ek dink die oomblik as mens daai, as jy besef, daar is 'n hele wêreld daar buite, dan raak dit so half deel van jou natuur. En van daar af onward, ek het maar net aangehou doen, terug Suid-Afrika toe weer Korea toe, by universiteit klas gegee in letterkunde, bietjie filmstudies en so gedoen. Toe ek Vietnam toe, van Korea af, jammer, ek vertel nou nie al die details nie, ek praat nou al klaar te veel daaroor. En toe in Vietnam het ek bietjie begin werk weer in TV en kopie skryf, en my Speakeasy, nie vir die weet, dit is nie oopgemaak, 'n klein secret bar, waar ons sulke jazz shows en theater en sulke goed gedoen het, en 'n rock festival daar begin, klomp sulke goed gedoen, en toe, Groenland was toe ook, een van daai goed wat mense ontmoet in plekke. Ek nou vir 'n paar mense die stories stel, maar ek was in Japan ook vir 'n rukkie, wat ek by 'n keramiekfabriek gewerk het. En toe ek eendag uit saam met 'n Ierse ou, daar's verskriklik baie Ire in Japan, want hulle het, ja, in die 80s het die Ierse vliniers het for some reason
die domestic Japan flights begin vlieg en so hulle toe nou almal pubs opgemaak. So daar was ongelooflik baie ure in Japan. En toe ontmoet ek 1 uur daar en toe ons het baie lekker gesels die aand en toe maak ons Facebook vriende. Dit was nog toe social media 'n bietjie anders was as nou. Dit was maar meer, jy weet, jy maak vriende met mense en connections en so. En toe, wat 2 jaar terug, toe die ou, toevallig, toe sien ek op sy Facebook ding of op my muur, wat hulle dit ook al noem, toe hy hierdie amper absurde ding geplaas, wat iemand anders geplaas het van, come work in Greenland, maar dit lees soos daai goed van, go live on a remote island, outside of Ireland, with your family and get paid to do it. Dit was een van die, veral in die wêreld van false news en post-truth, en goed, ek was so amper full circle, soos die eerste in Korea, toe is ek so, ek sit nou maar weer hier voor 'n rekenaar, en ek is verveeld, toe stuur ek nou maar weer my CV, en hoor toe niks terug nie, en toe omtrent letterlik 'n jaar later, hier bel hulle my uit die bloute uit, en toe het ek 'n onderhoud met hulle, maar dit was nie 'n werksonderhoud nie, die Greenlandic people of Inuits is baie, het was maar meer net 'n gesprek soos, how do you feel about small community and society, dit was amper 'n persoonlike gesprek oor wie mens is as mens, toe voel het amper of ek in 'n weird David Lynch movie is of iets, die mense bel my, hulle noem nie eens die feit dat ek my CV ingestuur het, ons het maar bloot net 'n gesprek oor die lewe. En toe natuurlik, soos alle gesprekke kom het toe nou maar tot 'n einde, en toe 'n week later, toe Celester toe bel hulle my te sê dat you wanna come to Greenland, without realizing I'm a South African. So toe natuurlik was dit die hele visa proses en so meer, en toe het ek nou uiteindelik al opgeëindig. So jy het die hele afdeling oor, eintlik oor al die dele wat jy nou van jou lewe genoem het, skryf jy. Watter punt het skryf vir jou 'n belangrike katalisator geword om jou lewe as dit ware te karteer? Ek dink dit het baie jonk begin, ek was seker, het op die plaas eintlik begin, ek dink toe ek 10, 11 jaar oud was, het ek stories gehoor by die Noord-Sotho werkers op die plaas en so, en vertel hulle vir my al hierdie stories, en ek onthou, ek het, ek dink die eerste gedig wat ek geskryf het, ek het nooit daaraan gedink nie, maar nou dat ek terugdink, en dit kan seker nie klassifiseer as 'n gedig nie, maar hulle het vir my die storie vertel, as jy 'n akedus vang, en jy kap sy stert af, en jy begrawe hom onder 'n klip, dan sal jy 'n broer of 'n suster kry. En toe dink ek, ja, ek het dan nie geweet, daar's baie meer plesierige maniere om 'n broer en suster te kry nie. So, ja, toe doen ek dit, en toe skryf ek so 'n hele poem amper half like ook wat ek wil hê, en toe van daar af, ek weet nie, ek het toe maar net daarna, dis die eerste keer wat ek met pen en papier gesit het, as ek nou regtig moet teruggaan en besef ek hou baie van die proses om hierdie te doen. En toe het ek van daar af maar net altyd, ek dink die eerste goed wat ek geskryf het was maar meisies op die laerskool wat jy wil kyk, so skryf ek vir hulle poems, saam met 'n mixtape of iets. En toe het ek maar begin lees, my ma het verskriklik gelees, so ek het op 'n jong ouderdom dan lees ek boeke wat ek nie mag lees nie, en dan skryf ek my eie poems daarna. So ek dink al van jongs af, ek dink nie, vir almal is dit nou anders, ek meen hier's 'n paar van ons wat kunstenaars is, of filmmakers, of skrywers of so, maar ek dink het, as mens op 'n jong ouderdom met sulke goed begin, raak dit maar nie deel van wie jy is. Jy weet, dit is maar deel van jou menswees. Dit is nie iets wat ek het dit later gaan studeer en skryfskole by. Ons het nog by ou PG Du Plessis gaan kuier op die plaas en met hom geredeneer en wat ook al. Maar ek dink dit is maar nie deel, soos dit is maar deel van my lewe nog altyd gewees. En dit is nie iets wat ek regtig ooit gaan sit en dink het, ek moet nou skryf nie. Dit is maar natuurlik gekom. Okay, kom ons kom by die titel van die bundel. Die bundel is deel van die podiumreeks vir nuwe digters. Dis 'n nuwe Naledi inisiatief wat nuwe digters die geleentheid gee om debuutbundel uit te gee. Hierdie is nou die eerste nommer daarin. Ons het nou reeds so 5 of 6 ander digters waarmee ons besig is met manuskripontwikkeling. Ek en Neil Kaglen is die redakteurs daarvan, so ja, ons is bly dat die eerste een nou beskikbaar is. Maar kyk Kobus, jou bundel begin met Bourdieu, die sosioloog se aanhaling, habitus is history turned into nature. So, in gedigte soos, ek wonder, sal jy dalk begin met grondlyn op bladsy 24?
24, ja, dis vir my, ek kan nie self onthou waar is wat nie. Grondlyn, dis 'n interessante ene. Nee man, dis nie op bladsy, is jy seker is op 25. Grondlyn, wil jy ek moet dit lees? Ja, asseblief. Grondlyn. My tone staan skeef, hulle is oerboomwortels, soos die van my pa en ook sy pa se pa. Tussen rooigrond en kameeldoring bestaan ons al vir jare so. Ek verstaan dat die aarde hoes en huil droom, terwyl 'n plastiekfabriek in China aan die onderkant van hier sy gif die aardkors inpomp. Okay, so het ons al reeds iets soos geskiedenis wat letterlik liggaam word. Soos ek hou van die idee, my tone staan skeef, hulle is oerboomwortels soos die van my pa en ook sy pa se pa. Hoekom jy's Habitus as titel en sleutel tot die hele bundel? Wel, soos jy goed weet, ek het nou saam met julle ook gewerk en is eintlik 'n term wat Neil my ook aan voorgestel het. Maar dit het maar te doen met, nie om nou terug te gaan na die eeueoue gesprek van identiteit nie, maar ek dink as wit Afrikaans sprekende 47-jarige man, as mens jonk is, het ek baie gerebelleer teenoor ons geskiedenis en wat dit is om te wees wie mens is of hoe jy beskou word, maar toe, soos mens ouer raak, besef jy wel jou hele leefwêreld en alles wat jy ryk en proe en die taal wat jy praat en alles wat rondom jou gebeur word op die einde van die dag deel van jou DNA. Die landskappe en alles rondom jou is jou menswees. En ek dink die titel gaan ook oor daai erkenning en begrip en aanvaarding van die feit dat jy is tog maar 'n produk van wat gebeur het, wat nog gaan gebeur en wat nou gebeur, en om jouself in te lyf binne jou leefwêreld en die landskappe rondom jou om jou identiteit te verstaan, is ek dink baie belangrik, nie net uit 'n skryfoogpunt nie, om mens te word. Dink ek dit is amper 'n selfbegrip van jou onlosmakende deelname aan die wêreld rondom jou en die geskiedenis wat rondom jou afspeel, want jou persoonlike geskiedenis hou eintlik baie nou verband volgens my met die wêreldgeskiedenis wat rondom jou gebeur of hoe jy dit ervaar. Ja, en natuurlik die taal wat jy leer, het ook 'n mate van die manier wat jy dink, want jy druk jouself in die taal uit en jy speel baie sterk met taal, so as jy kom by daai laaste afdeling van jou wat baie eksperimenteel is, waar hy basies Groenlandse taal, wat sê mense is dit? Ja, Greenlandic. Is in Afrikaans. In Afrikaans inskryf. Jy lees die gedig en dan weet jy nie eintlik, dis Afrikaans vermeng met Groen. Ja, en bietjie Deens ook. En Deens. Daai was meer, ja, dit is presies verwys na die bundel ook. Ek dink daar's 'n quote aan die begin ook daar wat gaan oor the right to opacity. Oh yes, dit is maar om dit op te som in kort, dit verwys maar na die feit dat dit is ook, ek dink ons almal het die reg om weer terug te verwys na ons eie identiteit. We've all got the right to be misunderstood. Ons wil altyd verstaan word in hierdie wêreld. Ek dink is baie keer goed om nie verstaan te word nie, of om nie te verstaan wat rondom jou gebeur nie. So die doel met daai gedigte was maar 'n taaloefening en ook weer eens verwys na hoe taal en landskap en goed rondom jou leefwêreld jou beïnvloed, maar ook daai het ek geskryf toe ek nog net 3-4 maande in Groenland was en die wind, die taal, die mense, it was literally, I didn't understand anything, but this is, if I could speak to them in a language that we could understand each other, dan sou ek dit dan sou dit vir my so klink. Ja, en dit het my ook, nie om te lank aan te gaan nie, maar ook, ek is 'n groot, ek weet nie of een van julle die musiekgroep ken, Dead Can Dance, maar dis 'n vrou, Lisa Gerard, en sy het haar eie taal wat binne sy sing, wat sy as jong mens ontwikkel het. Sy beweer is haar babataal wat sy onthou, maar ek was nog altyd gefascineer deur daai binnetale wat ons binne onsself het. Jy weet, want woorde is tog nee, maar woorde stel ook nie die realiteit voor nie. Mens weet nie rarig, mens kan nooit rarig sê wat jy wil sê nie. Ek is nou geïnteresseerd, is eintlik my 9de vraag wat ek nou gaan stel. Ja. So die slotsiklus se titel is Tussen oggendson en slaap, of ja, Tussen oggendson en slaap. Hoe sê mens daai? Kanatia. 2025. Ja. So Afrikaans wat onder Groenlandse ys begin muteer. Sal jy dalk hierdie gedig vir ons kan lees? Is dit leesbaar?
Ek het ek sê nie debat nie, maar die gesprek met Mariette van Graan van die Nisa ook gehad. Ek kan dit probeer lees, maar my punt is juis, ek dink dit gaan juis oor die feit dat dit is nie veronderstel om begryp of gelees te word nie. Jy weet, maar ek kan probeer. Ek kan nou daarom al 'n bietjie Greenlandic en Danish praat, so ek kan probeer, maar yes, dit is 'n nee, ek dink ek kan dit regtig lees nie. Want dit is meer visueel, dis as mens dink in terme van kognitiewe linguïstiek. Ja. Dit gaan meer oor hoe dit lyk as jy dit sien. En weer eens die quote hierso is hy nou voor ons. The right to opacity is the right not to be understood on the terms of another language. So die doel is juist, jy kan hierso vissermanne, obviously die eerste woord as ek na Afrikaans verwys na vissermanne. Kliphande, hoe sal dit sê? Kliphande, dis hande wat gly, ryg, jy weet, maar om dit te lees, ek dink dis hoekom ek die bundel mee geëindig het. Is ek dink juist mense moet dit vir hulle self lees en hulle eie afleidings maak, eerder as wat ek voorskryf daar. Maar ek weet nie of ek dit regtig kan lees nie. Ek dink is meer 'n visuele oefening. Men ster hemellik sak menskoe nog slap. Dit sal so klink. Want hulle taal is baie af. So dit sal wees voesermanne, kliphande, roeg ontervare soos wind oor roesblond snoe. Isberge van ek nou ook naklik swaar, dit sal ek knik oseaan hou, alles stewig, skippe, name, sinklanke. Ja, dis so tipe klank. So vir 'n bietjie weird om dit te lees. Langs ispale vonkel sterre hemellik. Ek hoor hoe hulle soeksak en menskoe nog sloop. 'n horison van asem, sterk klapkersvlamme teen noorderlikte. Laaste asem van iets wat rand lê, asemkaarde ontkou. Koue vang dit vas. So iets. Ek weet nie, ek het dit nog nooit regtig. Dis die eerste keer in my lewe wat ek dit lees. Dis maar meer 'n gevoel hoe Afrikaans dalk sou klink as ons vir duisende jare in die sneeu gebly het. Wel, dit is 'n baie mooi eksperiment en ek dink dit is 'n baie geslaagde eksperiment en ek dink jy kan meer daarvan maak om meer daarvan voor te lees ook. Daar's iets aan die klanke, daar's iets aan wat baie esteties is. So datering, opvallend. Okay, ek het nog 'n opvolgvraag. So Bourdieu se habitus is dan natuurlik alles wat met jou gebeur wat jou vorm tot mens. Dis jou habitus. Ja, maar dis natuurlik 'n mediese term ook. Okay, help. Jy weet, so dokters het dit amper sielkundig bewys as mens na mense se liggame kyk en ons DNA en jou bloedvloei en daai goeters, alles met jou gebeur wat jy sien en het 'n fisiese impak op hoe jou liggaam funksioneer. So dit gaan in die mediese wêreld gaan dit bietjie verder as bloot ideologies of literêr. Dit is daar is sekere mense wat beweer jou DNA word beïnvloed, letterlik. Jou geheue en wat met jou gebeur word deel van jou DNA. So maar dit bring my nou by die vraag, as skrywer wat nou jou habitus uitskryf. Ja. Is jy besig met 'n tipe kartering of is jy eintlik besig om 'n deurbreking van jou habitus? Is dit moontlik? Ek dink is seker beide. Ek dink dit het oorspronklik begin as 'n kartering wat mens jou eie geskiedenis en leefwêreld neerskryf, natuurlik om vir David Lynch aan te haal, we like to remember things our own way, not the way it happened. Maar ek dink soos wat jy daai karteringsproses mee besig is, dan breek jy natuurlik deur in 'n sekere goede wat jy nooit geweet het bestaan nie. Daai, jy vind spasies en plekke binne jouself wat jy nooit geweet het daar is nie. En dan ewe skielik dan bestaan dit binne jou. As ek dit so kan stel. Ja. Ek het nogal baie sterk so gevoel met toe my vrou ons eerste kind verwag het. Laat die ruimte oopgaan in mense lyf van 'n nuwe mens wat mens kan liefkry. Ja, ek het nie geweet dit bestaan binne jou. Ek het nie geweet dit bestaan. Goed. En dit is vreemd dat mense daai kan voel. Ja. Kyk, mense is ook maar dom. Ons almal. So, dis lekker as op 'n tydjie een of ander nuwe kamer oopgaan. Ja. Okay, so opvallend baie van die titels dra presiese plek en tydsmerkers. Ja. Silverstraat Desember 1996. Ja. Rystraat 45A 1991. Ja. Potgietersrus 1989, Hartenbos 1995. Ja. Dit gee die bundel byna 'n argivale
soort van karakter. Wat wil jy met hierdie datering bereik? Dis amper soos 'n padkaart. Ek het dis amper daai idee van die gedigte is natuurlik nie daardie tye geskryf nie. Dit verwys na die tyd waarbinne die spesifieke idee of gebeurtenis of wat die aard van die gedig ook maar is in afspeel. Maar ek wou, dit is waar die kartering inkom as mens kyk na soos hierdie kaart hierso wat ek ontwerp het wat 'n mengsel is tussen Korea, Vietnam en Groenland. Dit is maar meer net ek weet nie, daar's vir my altyd iets mooi gewees as mens byvoorbeeld 'n boek koop om dit meer eenvoudig te stel. Dis nie so diep soos dit of intellektueel soos dit mag klink nie, maar as mens 'n boek koop, ek hou baie van ou goeders koop, nie noodwendig net boeke nie, maar baie keer as jy 'n boek koop in 'n ou boekwinkel, dan staan jy weet, Ansani 1992, 10 Februarie, wat ook al. En ek het nog altyd baie gehou van daai idee hoe ons iets so onnatuurlik eintlik soos tyd en datum vat en dan word dit vir altyd vasgevang in daai oomblik. So dit was vir my bietjie dit en aan die ander kant ek moet eerlik wees terwyl ek dit geskryf het, my geheue is nie wat dit was nie. Dit is om half goed in jou eie kop te plaas in spesifieke tye om te onthou wanneer dit goed gebeur. Want ek kan nie altyd onthou wanneer wat nie. So dit was maar meer net 'n manier vir my om goeders amper te kategoriseer vir myself. En natuurlik kan mense dit, alhoewel dit nie noodwendig bewus was nie, maar natuurlik weer eens soos in die begin gesê het, omdat Suid-Afrika deur so baie tye en veranderinge en goeders gegaan het. Ek dink die gedigte verwys ook na daai spesifieke tyd, of dit nou polities of sosiaal gesproke is, maar ek dink veral in Suid-Afrika is tyd nogal 'n belangrike ding. Ons is nogal groot op ons datums. Ek gaan jou vra om 2 gedigte te lees. Okay. Silverstraat en Rytstraat. Okay, ek dink Neil het dit beter as ek gelees het. Maar ja, ek wil net noem, ja, hier is aan die begin van die bundel is daar so 'n QR-kode wat een van my beste vriende Jaco Mans en my nie gevonde vriend Neil het my die guns gedoen om van die gedigte te, ek sou nie sê voor te lees, ek sou sê te interpreteer, soos wat hulle dit voel, hoe dit vir hulle gevoel het. So dit, as julle wil luister na interpretasies van woorde, ja. Ons sal ook lekker wees as Neil later gedig lees. Ag, ons kyk maar hoe gaan, hè. Maar, okay, laat ek lees, so die Silverstraat. Yes. Okay, Silverstraat, Desember 1996. Die laatmiddaglig skyn brandword rooi hier in Silverstraat, bruis muurgif wit om die mond van die grond. Ek kyk deur die kombuisvenster na die steenstoep kampstoel. Gaan sit met 'n skelm sigaret om myself te integreer met die beweging van alledaagse objekte en mense in die plat en wye Noordwes. 'n Bakkie vol hoendermis jaag die dorp uit, 'n rooi Toyota gly verby. 'n Kind wys my 2 vingers en 'n vuis en ek verbeel my ek spring op die 1000-poot trok Kaap toe. Seemis en sterre. Ek koop 'n Gatsby en 'n Coke en luister hoe die treine binne my asemhaal soos die slapende olifante in my bywoners hart. Ja. Vir my is interessant, dis die openingsgedig. Die bundel is ook inverdeel in 5 afdelings. Die eerste een is grond, dan is die tweede afdeling is gesigte, derde afdeling tussen, vierde ander en 5de smelt. Sien nou, gesigte tussen ander smelt. Dis sin. Gesigte tussen ander smelt. Ja, dit het my al oorgekom. Ja, so die vraag is uit hierdie ek verbeel my ek spring op die 1000-poot trok Kaap toe. En dit is dan van die karakter homself wat homself hierdie verbeel binne in die gedig. Ja. Okay, maar hoeveel van hierdie herinneringsgedigte is dokumentasie en hoeveel is verbeelding? Weer eens terug na die ou like to remember things our own way. Hierdie is dokumentasie, sou ek sê, tot 'n groot mate. Ek onthou, maar kyk, as mens skryf of wat se tipe kunsvorm jy ook al beoefen, ek meen dis alles 'n interpretasie van 'n verbeelde realiteit, as mens dit so kan stel. Maar hierdie is iets wat ek baie goed onthou. Ek het wel die straatnaam verander, want dit was eintlik 'n Voorwieligstraat, maar dis maar hoe dit werk, die prakties ding. Ek het daai straatnaam in 'n ander gedig ook gebruik. Nee, hierdie is iets wat ek goed onthou. Ek onthou ek het op die stoep gesit buite my ma se huis en my ouers het pas geskei en ek gaan nie in al die details ingaan nie.
En ek het myself verbeel ek wil hitchhike Kaap toe, want ek hoort nie hier waar ek nou is op hierdie oomblik nie. Ja, want dit het begin, ek het op skool, het ek op so 15, 16 jaar oud, dit was eintlik 'n beautiful tyd. Jy sal onthou, Rousseau, wat my ouderdom is, het ek vir my ma gesê ek is in voortrekkers. En dan hitchhike ek Pretoria en Joburg toe en dan gaan kyk ek Battery 9 en Wonderboom bands. Doen goed wat mens nie moet doen nie. Hitchhike terug Potch toe. So dit het toe begin en hierdie gedig was amper, ek onthou daai oomblik wat ek besef het ek is nou amper klaar met skool. En ek dink ek wil nie net stede toe gaan om myself in 'n subkultuur te integreer nie. Ek wil dalk vir altyd net op die pad wees. Maar so ek onthou daai gevoel. Maar dit sluit ook aan by een van my goeie herinneringe van jy het my voorgestel aan Roger Waters se Pros and Cons of Hitchhiking. Wanneer het Roger Waters my lelikste CD cover ooit. Ja. Wanneer het Roger Waters op die scene opgedaag? Wat is musikant? Nee, vir jou. Huh? Nee, vir jou. Nee, hoërskool. Kyk, dis een lekker ding van toe ons van die plaas af Potchefstroom toe getrek het ek vriende gemaak met studente wat ouer as ek was. En deur hulle het ek toe nou maar, jy weet, Pink Floyd en die goed ontdek. En ja, dan loop jy mos maar jou eie pad met musiek. So seker so 15, 16 jaar oud het ek 'n bietjie obsessief geraak oor musiek. Veral Pink Floyd op hoërskool. Ek dink nie ek kan dit glad nie meer luister nie. Ek het te veel geluister. Ek can't listen to it anymore. Maar ja, ek is nogal verbaas dat nie Roger Waters ietsie voor. Nee, deesdae luister ek net R.E.M. En country music. So ek luister nie meer rarig daarna. Okay, maar volgende afdeling dink ek of die eerste afdeling teken 'n Noordwes jeug van onder andere bankrotskap, skuld, randfigure, die spreker se bywonerhart in Silverstraat, die ma wat naaldwerk rokke maak. Om help om die pa se skuld af te betaal. Ja, dis al waar, maar ja. So hierdie tipe ongeromantiseerde leefwêreld. Die vraag wat ek het is soos, hoe het jy die register gevind om hieroor te skryf by terugskou? Ek dink soos wat hierdie gedigte hier staan, dit is maar as ons almal doen dit. Ons is mos almal skizofrenies en verskeie stemme in ons kop wat daagliks met ons praat. Maar hierdie is maar hoe die stemme in my kop klink. In my kop praat ek baie meer hierdie tipe van Afrikaans met myself as noodwendig die akademiese Afrikaans wat ons nou praat of die meer slang Afrikaans wat mense in ander omstandighede praat. So hierdie is maar hoe ek in my kop goeters onthou en aan dink. So dis maar hoe ek met myself praat as ek dit so kan stel. En dan wat was dit? Was al nog 'n deel? Ja, die register wat jy vind, so dis dan jou. Ja, dit is maar hoe ek praat. Veral goed soos jy weet, ek het 'n paar van my eie woorde uitgedink. Ek weet nou nie of hier in is nie, maar jy weet Krombuig Koringlande. Ek meen dit is 'n baie visuele beeld. Dit is in die Bosveld groot geword en die koring buig krom in die son. Dit is nie noodwendig 'n moeë komplekse idee nie. Dit is maar altyd net die woorde wat in my kop as kind opgekom het hoe dit lyk. Ja, jy weet. Ja. So lofsang oor verbandhoudende geweld. Ja. En voetsole met die pasboeke en die gewilderde plaas die wit mens se armoede binne die groter apartheid geskiedenis. Hoe dink jy oor die verhouding tussen persoonlike ontbering en strukturele skuld in hierdie afdeling? Yes, dis 'n moeilike vraag. Ons lewe seker Sal jy dit dalk eers lees asseblief? Ek het lees. Ja. Dit is, ek moet julle eerlik sê, dis nie noodwendig my gunsteling gedig nie. Ek dink mense kan dit dalk verkeerd interpreteer, maar interpretasie is seker maar waar die wêreld gaan. Maar so ja, lofsang oor verbandhoudende geweld. Die stemme van die township kinders vorm 'n lofsang om na te luister tussen slapsteen en sink, beesmismure en spaza shops. Ons geeste is die voorvaders wat weet van die afstand tussen almal hier. Ons voel dit in die lywe van ons breinsteenhuise en die erkenning van staatsvergryp en ander verbandhoudende geweld. Ja. So as jy persoonlike ontbering in die tyd in 'n groter ruimte sit van
strukturele geweld en apartheid. Hoe kom jy tot 'n vergelyking in jou digkuns dan? Dis moeilik om dit nie stereotypies te laat uitsien. Dit is moeilik want ek is Afrikaans en 'n wit Afrikaanse man en alles wat daarmee gepaard gaan en ek is trots dit. Maar ek dink om dit te wees is ook om deel van die hele Suid-Afrika se geheel te wees. En ek was bevoorreg, alhoewel dit apartheid Suid-Afrika was, om wel op 'n plaas in die Bosveld groot te word, wat my beste pelle was, maar jy weet die kinders op die plaas. Jy weet, en hierdie was eintlik iets wat as ek 'n jong kind was ouer, 13, 14, net om vir jou weer eens, dis meer 'n gevoel hierdie. Ek sal nou nie politiek toe gaan, maar ek onthou, ek was so 13, 14, toe besluit ek wil nie meer kerk toe gaan nie. Ek het nie, for some reason, ons in die Dopperkerk in Potchefstroom. Dit was maar 'n vreemde affære by tye, maar en toe moet ek nou natuurlik ook weer met soos die voortrek met 'n verskoning opkom, jy weet, wat is hoe moet ek nou vir my ouers verduidelik, en toe join ek die kerk se uitreikdiens wat in die township elke Sondag is daar nou dienste. En toe gaan ek saam soontoe. En ek sal nooit vergeet die eerste keer wat ek gegaan het nie. Het ek gegaan en ek het eintlik maar net gesê, dank Vader, ek hoef nie in die kerk te sit en te fantaseer oor die mooi Koreaanse girl wat oorkant sit. Jy weet. En toe onthou ek die oomblik toe dit begin, toe mense begin sing en die preek en die kind of die spirituele of religious ervaring begin, toe besef ek so of my hierdie is baie, ek voel hier uit 'n spirituele oogpunt, voel ek meer tuis as noodwendig in die tradisionele Europese Afrikaanse kerk. Alhoewel 'n ander Afrikaanse goeters is waarmee ek baie meer identifiseer, in terme van daai gebondenheid aan landskap, aarde en so meer, het ek daar baie meer tuis gevoel en myself amper weer bekeer, as ek dit so kan stel. En so dit verwys maar, dit is waar die gevoel vandaan kom. En dan natuurlik, as mens daar sit, ek was nog te jonk, hierdie gedig is natuurlik jare later geskryf, dan herken jy, daar was baie staatsvergrype en geweld en goed wat gebeur het. Jy weet, en jy voel dit as jy huis toe gaan, en jy kom uit die township uit, en jy is terug by jou huis, en jy weet, dit is 'n ander gevoel, ons sit daar in ons klinkersteen huise met die hoë mure, soos wat Kerkorog sê, jy weet, agter tralies skuil ons teen alle ewels. Jy weet, so, dit was maar daai bewuswording van, there's something behind the wall that we need to be aware of, and take responsibility for, not necessarily anymore feel guilt, although at that time het ek baie skuldgevoel, maar net neem verantwoordelikheid vir die sondes van jou voorvaders, and but there's also beauty in understanding that jy is nog steeds 'n Suid-Afrikaner as 'n geheel. Jy weet, as dit enigstens jou vraag beantwoord, ek het nou dalk 'n bietjie uitgegaan. Ek onthou nog op kampus dan sal hy aankom met die eendag dan het hy hierdie politieke party se hemp aan, die volgende dag die SLKP se hemp, die volgende dag elke dag 'n ander politieke hemp en 'n ander stelling. Ja, ek is baie gebliksem deur die reg. Maar ek wil eintlik hier, want hier is so baie goed ingeskryf. Dat jy eintlik net nog moet lees. Ek hou baie van, kom ons gaan na Western Area, die gedig 1998 toe, Okay, ja. om net iets van daai wêreld, daar sien mense die wêreld, en dan die pad na Daal toe ook. Okay, dis beide interessant dat jy die twee wat 18. Western Area is interessant, jy sal hom dalk onthou. So as mense in Potchefstroom op skool is, dan het jy al die myndorpe, jy weet, Orkney, Carletonville, Vogwel, klomp kinders wat van die myndorpe af koshuis toe kom en daar kom bly, en natuurlik is, jy weet, ja, hulle is bietjie willer, jy weet, en hulle kom uit 'n ander tipe van landskap uit, as ek dit so kan stel, maar ek het toevallig, toe ek nou in Potch was met die Bindhof vrystelling, my pelle is nog die ouens van daar af. Jy weet wat nou elektriesiens is, of motorwerktuigkundiges, so ek het toch altyd, so hierdie was 'n ou, juist van daar onthou Hannes van die Westhuis. So hy het later, ek het mos 'n jaar geswat, en toe later weer, saam met julle, so hom het ek ontmoet toe ek 19 was, en hy het kom skryfkuns swat in Potch, maar soos wat die gedig sê, wat ek nou gaan lees, ek wil net te veel nie, die gedig sê dit self, maar hy het uit hierdie raamwerk en agtergrond uitgekom.
En toe het Hannes my een naweek genooi om by hom te gaan kuier in Western Area. So hierdie is ook van het waar, van het nie. Veral die einde is maar net 'n verwysing na iets, maar laat ek maar net die gedig lees. Maar dis waar dit vandaan kom. Hierso noem ek sy naam Hanna. Dit is 'n mens wat ek geken het. En hy het toe ook vergaan deur die jare. Hy het ook toe nou maar op die einde opgeëindig op die myne en never really. Jy weet, half maar 'n bietjie gek geraak. Maar in elk geval, Western Area 1998. Die mynhope is muurshope vol gif en gate. Hanna se pa se oë kyk een hel toe, die ander hotel toe, deur die crackpyp en die daai stryds van die lewe. In die kombuis is al lekker polony en mayonnaise op witbrood. Ek pie dik skuim in die toilet en ry die brandende plastiek rook van buite onder deur die deur. Western Area, ons stap laat nag deur jou statiese elektrisiteit. 'n 7de dag Adventis sien die Heilige Gees sweef oor skag 5. Ja. So ja, dit is maar 'n gevoel. En ek is baie lief vir daai mense, vir myne. Ek moet sê ek het 'n diep liefde vir die myn geskiedenis in Suid-Afrika en die impak wat dit op ons land gehad het. So dis nogal hartseer om te sien hoe dit daar gaan partykeer. Quite relevant. Okay, die volgende een, die pad na Daal. Okay, dis die teenoorgestelde. In ons dorp Potch ook die agtergrond is, dit was die left-wing open-minded mense wat in Potch gebly het, hulle naam is die Isolants. En hulle was die rebels, jy weet, dis waarskynlik waar ek my SHKP t-shirts vandaan gekry het. Maar ek het van ons huis af altyd na hulle huis toe gestap en ek het die gedig geskryf uit die oogpunt van 'n kind wat deur puberteit gaan, daar om sekere van die taal gebruik. So ja, en die titel Daal is 'n verwysing na Roald Dahl, want hulle het in hulle huis, het sy ma, ek het dit nou in Afrikaans vertaal, die quote, het sy so die groot Roald Dahl ding teen hulle muur gehad, en toevallig is hulle kind se naam ook Roald gewees, so ja, okay, die pad na Daal. As mens soek vir onsienlike wonderwerke, op onwaarskynlike plekke sal jy dit vind, Roald Dahl. Ek stap van ons Volkskasbank huis in Malherbestraat, sonsnye oor mishandelde sement, met my naam en Kokkewietsin een agtermiddag met ons vingers daarin geskryf. Verby die spookhuis met die yskas op die dak, teen die roes hemelwit waar ons gitaar speel en bier wegsteek. Die Griekse kafee ruik na lamsvet en seesout, sy dogter na 'n tuin uit Indië met tiete soos molberge. Dan verby die huis waar die werfetter van 'n motorwerktuigkundige stikkend gesyp smoutjie se musiek laat blaar oor die karbattery radio. Naalde en penne. Hoendervleis as die bliksem vir my kyk. 'n End verder die sementkanaal met die pentagram en bushalte wat gat nie daar hoort nie. Vol spuitverfpiele en 018 voornommers vir die skaamhoring wat volg. Links dan, skuinsdraai in by Goustraat, voete vinnig verby die maaldominee se huis, waar weeskinders agter hekke met eystermonde, Rottweilers van staal en lemmetjiestraat, saans uit Genesis lees. Uiteindelik kom ek uit by die Isolants se huis, met reguit lyne en moermooi kuns, brutalistiese mure kaats die son, en 'n boom wat my rug regop trek in die agterplaas. That's my journey. How things change. Okay, nee, dankie daarvoor. Die volgende afdeling se titel is Gesigte. So is 'n galery van dooies en verlorenes, om dit so te stel. Ja, okay. So, ek het nie besef ek het so baie gedigte geskryf oor mense wat dood is nie, om die waarheid te sê, maar dit is, ja. Ja, sal jy asseblief briewe aan Boeta Paul lees? Ja, ek hoop nie ek huil nie, dis vir my moeilike gedig om te lees. Okay. Maar ek sal probeer. Dis goed. Ek het, ja, ek gaan dit net lees. You can make your own assumptions. Briewe aan Boeta Paul. Met die asem van afvalsediment skraap jou lyf op uit die teer. Jou rug eens krommend buig nou regop, terwyl jy saam die skaam kry van daai eerste bankrotskap op die plaas begin beweeg. Jy onthou saam met my en sussie hoe die rooi son oor koringare skyn, hoe doringbome buigend saam met die wind waai, sipie die stemme van ver en die bliksemse dorings wat bome in die bosveld dra. Dit laat hom chart sweet met sweets.
Ons vat jou vir treinspoor stap met mixed DK tapes oor die Walkman, ver van ons huis weg, loop ons so saam met die gemors. Daar's katkarkasse wat ons moet skoonmaak langs die plastieksakke en porno mags. As die lokomotief verby beweeg, is dit liggend swaar. Is dit yin en yang. Hanoi, Vietnam, hier waar ek nou woon, my liewe broer, is 'n groen en donderse grys wat my verbeel dat jy in die smal spasies tussen ou geboue opkyk na die telefoonkabels, soos ons met bome doen en hakkelend aan een woorde soek. Hulle praat 'n ander taal hier. Die rotse op die berge se asem vibreer minder hygend en plat aan. Dis meer slaplike waan en groen. Die lywe vervorm deur Agent Orange trek lyne oor berge. Berge sonder dassies wat spring heen en weer, altyd langs die voetpad. Hier en ook by die huis is daar steeds madallas wat tabak spoeg en op lang draps sit, in die velde sit en kak. Daai oggend wat jou lyf die aarde in is, was die grond klam, met die belofte van 'n goue oes. Pa het self sy eie graf begin inklim en grawe, en mamma eenkant gelaat om haar jeugdigheid te vergeet. Hoe die fok gaan ons hier oorleef? Oom Hendrie is ook nou terug die Bosveld aarde in, en ek wonder hoe mens vir almal, mamma, papa, sissie, Stefida en Sixpence, gaan vertel dat jy steeds dood is, en dat geen herkenbare geeste meer hier onder ons kom woon nie. Ja. Nog een van my gunstelinge is Potgietersrus 1989. Alright. Sê hom ook lees asseblief. Yes, ek sal hom lees. Potgietersrus 1989. Daai dag toe Eddie Barnard almal op die skoolgrond wou moer het, sy treiflenters in die wind gewaai nadat hy sy tas in Bobby se gesig gegooi het en oor die draad gespring het om te hardloop na sy mechanic pa, wat harder kon bliksem as sou Eddie self. Vra maar vir Eddie self. Ek onthou daai dag, want ma kon nie vir my buite in die Bruin Renault wag, en ek moes loop verby die huise van al die mense in ons kerk, en ook die ooms wat by NP vergaderings met brandewyn was, en hulle vroue met krulhare, se rokke deurskynend as die son sak. Moerse mooi. Die dorpswembad daar, so alleen en wit met mure, so hoog soos die hemel, om ons te herinner aan die gevaar van groot en diep liggame water. Okay, so baie van hierdie figure en name, besonderhede is herkenbaar. Ansie wat na rehab somewhere in Limpopo begrawe is. Oyster se selfdood in Bailey Park. Hoe dink jy oor die etiek daarvan om mense se lewens en sterftes in gedigte op te neem? Ek het natuurlik vir almal wat genoem is in die gedigte, het ek natuurlik vir hulle gevra, jy weet, kan ek daarna verwys, kan ek julle name gebruik, party van die name het ek verander. Ek dink ek het nooit so daaraan gedink nie, dit moreel gesproke waar ek natuurlik seker maak mense is fyn daarmee as ek hulle noem, maar dit gaan vir my meer oor, ek weet nie of dit 'n tekortkoming of 'n blessing is in terme van skryf nie net ek nie, enigiemand wat skryf, maar ek dink ek het besluit om so persoonlik as moontlik te skryf, want ek dink almal se geskiedenis hou tog verband met mekaar, en ek voel tot 'n mate dat mense amper meer assosieer met wat jy skryf in jou werk, as jy dit so persoonlik skryf, dat hulle eie stories en eie goed daar binne vind. Ek is seker ons almal hier het al ken iemand wat selfdood gepleeg het, of iemand wat sekere van die goed gedoen het, so dit was ook meer vir my, dit is nou nie heeltemal my vraag te beantwoord nie, maar ja, dit gaan maar meer oor, ek het gedink ek gaan echt persoonlik skryf oor mense en gebeure, en natuurlik sit jy jou eie bietjie fiksie by, sommige van die goed, maar ek dink ons almal ervaar dieselfde goed, miskien op verskillende plekke en tye, en is vir my net, ek het my net gevoel, het me right honest, en working class John Steinbeck real oor goed. Jy weet, eerder as om goed uit te dink, want daar het al genoeg goed met ons almal gebeur, dat ons daar kan skryf, of moet skryf. Dit bring my ook by die afdeling gedigte soos Ty White, sweefhou iewers in die vroeë 2000s, helikopters deur die wolke en tussenstop, die nagskuiling en George, skryf jy sonder skroom oor dwelms, dakloosheid en herstel. Ja, wel. Ek haal hier so aan, ek kan steeds onthou om smaak te rook en te kook. Was dit moeilik om oor hierdie materiaal te publiseer, en wat het jy uiteindelik oortuig dat dit in die bundel hoort?
Nie rarig nie, ek meen ek was voordat ek jy ontmoet het, ek was 'n junkie, ek was in 'n rehab vir heroïne toe ek jonk was en I did all those things. En ek dink ek het nie van die kontroversieel, want ek het nie noodwendig morele probleme met enige van daai goed nie. Jy weet, people do what they do. Maar ja nee, dit was vir my, dit is deel van die titel, ek meen dit gaan oor mense leefwêreld en dit was 'n baie groot deel van my lewe. Ek het met baie verskillende goed eksperimenteer en substances en partykeer was dit goed, partykeer was dit sleg en tussenstop was juis ek het besef al hoe ek kan clean raak, om dit so te stel, Ja. is om die rehab se goed nie. Ek het maar begin duim gooi. Ek het gehitchhike deur Suid-Afrika en ek het vir 'n jaar odd jobs gedoen en by petrolstasies geslaap en maar so geleef en it was actually really beautiful. Hartseer, maar ook mooi. Dit was Daar tussenstop lees 62. 'n mooi tyd van my lewe gewees in retrospek, alhoewel ek baie deurmekaar was en dit het seker baie seerder gemaak as wat ek gedink het, maar ja, dit is mens deel mos maar met goed. Tussenstop. By die nagskelling in George gly die verpleegster se hande oor die Bybel. Toe sy my vra hoekom ek vanaand hier wil slaap, as ek kan lyk of ek ergens familie het wat omgee. Ek vat die boonste bed, want Boeta, my maat van Eyster en Plaat, tune my in die badkamer, iemand dra lem, en ek is vars nietin in die wêreld tussen dorpe, woonbuurte en onleesbare plekke waar mense op ander maniere oorleef. Maar buite bly die bome groen, my liewe Bruiten, en ek sal eendag weer my maansuster sonder skaamte in die oë kyk. Wanneer ek oor die Halfmaanbrug in Van Wieligstraat stap, en uiteindelik verstaan hoekom ons wêreld so fucking blootgelê was soos vars vleis en beesbloed in die flikkerlig van 'n slagpaalnag. Sure. Ja, dis 'n retrospek. Hierdie is vir al die laaste deel iets, ja. Ja, is tog mooi. Okay, so dis terug ook geskryf. Dit is nie Ja, in die ja. oomblik geskryf Nee. nie. Die bundel maak ook met 'n aanhaling uit Breitenbach se Middelwêreld. O ja. A movement between before and after. En Witbors Rooikat verwys eksplisiet na Breiten en F.H. Venter. Ja. Vertel my van jou verhouding met Breitenbach se werk en hoekom jy die Rooikat as swerwers Ek het actually onder 'n Breitenbach hemp aan wat ek vir myself gemaak Reg. het, maar ek dink almal, ek weet die 60ers, ek dink mense ewen ouer as ek meen Breitenbach is vir my maar ons groot Afrikaanse digter. Jy weet as mens hy is maar net my gunsteling Afrikaanse digter en daai verhouding bestaan natuurlik vanweë dit. En die verwysing hier spesifiek is natuurlik die rooiborsduif. En ek het dit toe 'n witbors rooikat gemaak want ek kom van die Bosveld af. Ek kom nie, jy weet, so ek het dit terugverwys na hoe ek altyd daai gedig van hom, die bekende rooiborsduif gedig vir my sou dit gewees het, jy weet klipvelde, koringlande, as ek 'n onsigbare dier na iemand toe moet stuur om 'n onsigbare boodskap oor te dra, sou dit dalk meer so van aard gewees het. Jy weet, en ek wat in stede gebly het in Johannesburg en so dit verwys daarna, spesifiek amper 'n herskrywe van daai verwysing wat die diere 'n ander vorm aanneem en die landskappe 'n meer moderne vorm aanneem as Breiten. En dan natuurlik het ek half probeer, ek sal nie sê probeer slim wees nie, maar dalk het ek, maar omdat Breiten na die duif verwys, F.H. Venter het natuurlik daai wonderlike novelle geskryf, Die ou man en die duif. Wat die verhouding is, ek weet nie wie ooit die boek gelees het nie, is 'n wonderlike boek van 'n ou man wat sy vrou verloor het en hy bly by die afgesonderde amper Bartnell tipe van wêreld as mens dit so kan stel. En dan sê die duif wat hom daagliks begin besoek en dan begin hy homself te verbeel hierdie duif is die reïnkarnasie van sy vrou. En ek dink wat baie mense nie besef nie van F.H. Venter omdat jy weet Geknelde land, Beloofde land, hy was hierdie Afrikaner skrywer oor die groot trek en die goed, maar hierdie was 'n Afrikaanse novelle wat verwys het na 'n reïnkarnasie. Wat eintlik as mens daaraan dink nogal interessant is. Jy weet, so dit was altyd 'n boek waarvan ek baie gehou het. So ek het die twee met mekaar probeer verbind want hulle het beide F.H. Venter nie so seer nie, maar die ou man en die duif, die boek
En dan Breitenbach as digter oor die algemeen en denker en skrywer en filosoof. Ja, dit is maar 'n tribute aan hulle en hoe ek dit herinterpreteer as iemand uit 'n ander generasie en leefwêreld. Ek het nog 2 vrae. Die een is uit briewe aan Boeta Paul blyk dit dat jy destyds in Hanoi gewoon het. Gedigte soos Hanoi, Vietnam 2019, Busan, Korea, Bangkok 2025. En dit kyk met 'n skerp dog deernisvolle oog na Asiatiese straatlewe. Ja. Wat doen die afstand van hierdie lande nou byvoorbeeld aan jou blik op Suid-Afrika? Is immigrasie in hierdie bundel bevryding of is dit ballingskap of is daar iets daartussenin? Ek dink vir my is dit baie meer eenvoudig. Aan die een kant is dit ons het nie, ek meen as mens nou die bundel lees, ek het nie die noodwendig die finansiële backup gehad nie in Suid-Afrika altyd nie en so aan die een kant was dit maar dit, maar om jou vraag te beantwoord, nee, vir my was dit maar meer terug na dit was maar net daai nomadiese identiteit wat ek nog altyd in myself gehad het. Dit was nooit ek wou maar net altyd die wêreld sien. Okay. Jy weet dit was nooit 'n moes ideologiese besluit gewees nie. Behalwe as mens kan sê die nomadiese identiteit van die Afrikaans sprekende is seker ideologies in itself. Ek weet nie, dit is seker 'n lang akademiese debat wat ons kan voer, maar dit was vir my maar amper om dit nou cheesy te stel, dit is maar 'n Lord of the Rings type of follow your feet idee. Just go. There's a world out there. Daar's soveel mense wat nie die geleentheid het om op 'n vliegtuig te kan klim en ergens heen te gaan nie. As jy daai geleentheid het, dink ek, why not? Jy weet, dit was maar vir my 'n natuurlike beweging. Ek was nog maar altyd nomadic van kleins af. So ja. Een van die groot goed wat my van die bundel getref het is en ook verrassende goed, is hoe jy 'n ekologiese bewustheid eintlik kweek. Soos van die muurgif in Silverstraat tot die Syrien van somer 2024. Nee. Die smeltende gletser in voetsole en die asbesfabriek in Maangety loop daar hierdie gifspoor loop eintlik so deur die bundel. Ja. Lees jy Habitus self as 'n etokritiese bundel? Ek is baie lief vir die natuur en natuurlik om in die Bosveld groot te word. Ja, ek het maar naby in die natuur groot geword. Dit is maar net 'n natuurlike liefde vir die natuur wat ek is bly as mense dit daarin vind. Want jy weet soos as mens jonger is wil jy altyd politiese of dit sulke tipe van gedigte skryf wat ek ook al gedoen het. Maar ja, nee, ek dink die aarde is vir my baie belangrik en die gebondenheid daaraan. So dit is maar natuurlik. Ek is baie lief vir nature en seker maar ek kry die woord tot aan die pantheïsme. Ja, ek is maar ek is bietjie pantheïs van aard. Ek veral nou in Groenland waar ek bly en die gebondenheid aan landskap daar en hoe dit eintlik heeltemal deel is van wie hy is seker ook nog baie daarvan hou om daar te bly. Maar ja, dit was nie ek het terwyl ek dit geskryf het agtergekom, okay, ek het dan bietjie letterkunde geswat. Hierdie gaan in 'n ekologiese rigting en in die wêreld waarin ons leef is ekologiese gedigte seker self polities van aard. Ja, absoluut. Natuurlik, maar nee, dit is maar net dat I'm very bound to landscapes and earth and things like that. Van natuur, dink ek. Verskoon die pan, maar ja. So ek het nog altyd opgekyk na jou vers en hoe jy geskryf het van universiteitsdae af. As jy nou meer as 2 dekades later staan jy nou hier met jou debuut. As jy nou vir jouself van 2002 met jouself kan praat, wat sou jy sê oor die pad wat jou gedigte moes loop? Mens wens seker altyd het bietjie vroeër publiseer, as ek dit so kan stel. Maar dan het mens nou tussen ons daai toneelstukke wat ek gedoen het by Aardklop en Ethel Fugard wat ek baie bevoorreg was om van sy goed vir hom te vertaal en ander tipe van forme van skryf gedoen. Ek en my beeldhouer vriend wil vir jare lank beeldhou en skryf kombineer en spoken word en so, maar om jou vraag te beantwoord, ja, ek dink alles gebeur seker maar wanneer dit moet. En ja, dit is vir my nie filosofies oor tyd te raak nie, maar die bundel is nou gepubliseer en hopelik kan ek nog 'n spul skryf. Dis lekker om 'n beginpunt te hê.
Nou is ek okay. Ek het nou hierdie bundel publiseer. Nou, wat volg daarop? So ek dink dit is lekker as 'n beginpunt. Ja, dis nice. Ek dink ek hou meer van die skepproses as die eindproduk om nou hier te sit en daar te praat. Jy weet, dis vir my lekkerder om te sit en te skryf as om. Maar dit natuurlik, dit is baie nice om die ding voor jou te sien. Dit is bietjie intimiderend, I guess, tot 'n mate. Maar ja, nee, ek voel goed daaroor en dit is nou nie om nou na lady of podium of kommersieel te praat nie. Ek is maar net eerlik, ek meen dit is ook lekker om deel te wees van 'n uitgewer en 'n skrywersgemeenskap en redakteurs en om saam met mense te werk, want alle woorde is tog 'n gesprek tussen die skrywer en die woorde en die mense wat dit lees. So dis vir my eintlik die lekkerste is waarskynlik om deel te wees van 'n groter gesprek, van hopelik deel te wees van 'n groter gesprek van Afrikaanse skryfkuns en letterkunde en dan ook Afrika skryfkuns en letterkunde, veral omdat daar baie verwysings na plekke is. Maar ja, so ja. Dit was omtrent die onderhoud. Het julle Okay, eendag cool. gevra? Reggie. Hy? Dis Reggie. Reggie. O, dis net 'n naam. Hierdie Reggie is eintlik nie waar nie. So ek het hier na Reggie verwys as 'n gay ou wat se bladsy is daai gedig? Dis 'n baie kort gedig. Reggie was 'n ou wat saam op skool was wat dagga verkoop het. Maar hy was baie taaf en sterk en so. En daar was 'n ander ou saam met my op skool wat ook taaf en sterk was, maar hy 40. Daai is 'n opgemaakte gedig. Dit is ek het maar net sy naam gevat. Maar want ek het al die naam het vir my baie, as mens nou dink in Suid-Afrika, dat dit is ook daai weer die ouens wat van die myndorpe en goed afkom. Hulle het almal sulke name. Ja, en ek kan hom gou ou Reggie het alweer sy selfoon vir 'n boemelaar gegee. Hy doen dit altyd as hy kak voel oor die brandewyn om laat onthou toe hy sy eerste meisie hom by die hotel in Potties verneek het en hy vir Duif die kroegman gesien. Hierdie is 'n mengsel van klomp stories. So ek het 'n pel gehad, Werner, wat altyd dronk geraak het, nog hy sy selfoon vir 'n boemelaar want hy voel skuldig, maar dit het niks hiermee te doen nie. En dan nou Reggie en dan Potties is natuurlik Potgietersrus waar daar baie sulke stories is. Jy weet, mense wat daar was, seksualiteit en veral gay wees was 'n moeëse taboe gewees. So dit is opgemaak, dis maar net 'n verwysing na hoe mense skuldig voel partykeer oor hulle self wees, wat nie nodig is nie. Ja. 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 Wat is die waarde daarvan om nie verstaan te word? What's in it for you? Ek dink dit laat my gemaklik voel want ek verstaan myself nie altyd nie en ek verstaan nie die wêreld altyd nie en ek dink enige gesprek wat mense met iemand voer is maar 'n konstante opweging van probeer begryp wat mens nie regtig kan sê nie. So ek dink dit gaan meer vir my oor die aanvaarding van mens kan nie, dit is nie nodig om verstaan te word om mens te wees of om in 'n wêreld te bly wat vir jou betekenis en love and loss en al daai goed het nie. So want ek het altyd baie hard, ek dink almal van ons, ek meen as jy 'n boekgesprekke bywoon, is van nature 'n bietjie randfigure in hulle eie wêreld en mens probeer baie keer hard to be understood or that people know why you are like you are of wat deesdae baie moderne ding is wat definitief bestaan wat mense deesdae vir jou vra wat traumaties in jou lewe gebeur dat jy so is bla bla. Nothing, I am just like this. You don't need to understand it. Jy weet. So dis maar meer op vrede maak met die feit van ja, maybe is dit bietjie van 'n boeddhistiese invalshoek wat ek dalk in die ooste ook bietjie aangeleer het, maar ja, ek dink dit is nodig om altyd alles te verstaan nie. As ek kyk na van my gunsteling movies en goeters, I don't need to understand it to love it. Jy weet. Ek dink ek het my stem nou gaan saamwerk. Hierdie laaste gedig wat jy geskryf het. Illustreer dit so mooi dat in poësie en in musiek en in enige kuns hoef dit nie als verstaanbaar te wees. Dit is net so mooi. Albei het ook gesê, dit is so mooi. Dit klink so pragtig toe jy dit lees. Verstaan jy niks nie? Ja, dit is net mooi. Wel, daar klink dit wat ons nie verstaan nie mooier is dit wat ons beweer ons verstaan. Maar nee.
Om ons terug te vat, sal jy dalk Hartenbos 95, want ek onthou, was dit Yes, dit is my least favorite Max Long. Rarig. Ja. Nee, maar dit is ook meer, dit is maar puberteit. Ja, ek like it. En dit is ook, dit is meestal, dis waarskynlik, dis dalk ook omdat my least favorite is, terugverwys na nie verstaan, dit is waarskynlik die mees net true realistiese, dit is wat gebeur het. Daar's nie veel verbeelding of iets van die aard daarin gewoon, hierdie is maar real. Hartenbos 1995. Vakansie in Hartenbos en Wêreldbeker cricket laat my droom oor Sri Lanka, 'n albaster blink vrou in 'n veld oorkant ons ou huis in Potties. Later die aand is daar 'n dans by die saal voor beenwit kinders van oral oor. Die groot sproet gesig met die krulhaar blondine met die Guns N' Roses hemp, 'n eerste wilde fantasie. Die paisie op my neusbrug bars mosterd geel teen die badkamer uit. Op die TV agter die kroeg moer Callahan iets soos 155, not out. Sy kanker nog op hok en die danssaal ruik na vrot braaivleis. Welcome to the jungle. Saterdagoggend is ou Kersdag, my pa braai geel vis en drink vir 'n slag iets minder sterk. Ek vat 'n shandy, my ma witwyn uit die boks. My sussie se oë is moer se poublou so sterre met harte vol vlam. Ja, smaak 'n memory. Dis mooi. Ja. Ek dink dit is nogal 'n ikoniese gedig O, rarig. van die tyd. Mens kan dit herken. Ek onthou dit Welcome to the Jungle van Guns N' Roses. Hulle was echt vrou weird bands, hulle was so baie goed verbaan. Maar almal het Guns N' Roses geluister. Of jy nou 'n brandewyn sypende boer is wat ouens slaan oor naweke of soos ons is, everybody listen to Guns N' Roses. Yeah. At some point. Yeah. Nee, Ek moet bydra aan deel van die gesprek wees ek dink dit is worth saying. Vandag is die eerste keer wat ek vir ons digter ontmoet. In persoon, ja. Ja, ons het 2 jaar lank in Western Area gebly. Ek kom van daai wêreld af. Galaxy Straat. O, ja. Waar op Noordskag en Suidskag gewerk. So ek dink baie van dit wat ek onwetend opgetel het is goed waarmee ek kan identifiseer. So om vir julle 'n bietjie konteks te gee. Ek het op 'n dag teks gekry. Dis nou al 'n ruk terug. Filmiese teks gewees. Het het my tyd gevat om daarby uit te kom en ek het dit gelees. En ek het baie daarvan gehou want die ou die karakter van die dinge, dit is soort van fuck vir die wêreld. Ek het baie daarvan gehou en ek sou baie graag wou interpreteer. En so mettertyd het ek vir Kobus leer ken, maar gemedieer deur e-posse en ons het een keer 'n Zoom conversation Oor die movie. En toe eventually agtergekom, okay, maar hy skryf ook dan gedigte en ek was onmiddellik gefascineerd vir 2 redes. Een, die ou en ek sê dit in gesprek met my baie gaaf benader en altyd deurdag, jy weet. En dan die tweede ding is ek was net gefascineerd deur die persoon wat dan in die ooste bly en hier sit hy in Groenland van alle plekke en besig om in Afrikaans te skryf. En daar's heel wat ek ook mee kan identifiseer. Dit is miskien 'n vraag wat ons miskien onder die vergrootglas kan sit. Daar is nie net jy nie, as ons kunstenaars of nou gebruik ek nou maar loswerk, ek begrip kunstenaar of mense wat nie kunst beweeg wat kommentaar, hulle is elders, hulle bevind hulle self elders. Ek self, ek kan aan baie ander gevalle, Sean Mode, Juliana Venter in Noorwee, in die jazz scene, jouself en ons lewer amper as 'n diaspora kommentaar in hierdie taal terug. Ons is nie die enigste nie, ek dink is 'n pocket van mense wat dit doen. En dit is vir my interessant dat ons miskien die vermoë het om dit te kan doen, juis omdat ons daai roete gestap het, want die onderbou en die rigsteen is nie altyd hier vir die ontwikkeling daarvan. Of miskien dat ek net op die tafel sit. En dan,
eventually het hy vir my gevra om dan deel te neem aan van die gedigte wat ek en Jaco Mans wat nou 'n paar tunes op van my nuwe werke gaan speel. Ja. So dit is hoe die paadjies by mekaar uitkom, maar dit was 'n voorreg geweest en ek is baie bly om dan vandag hier te kan wees met jou debuut in Hermanus. Ja, ek dink om na die diaspora te verwys, sorry, ek is nou klaar, maar en dan, dit is eintlik 'n totale kontras van dit, ja, die diaspora stem ek saam met jou, maar dan ook iets wat vir my nog altyd, baie mense, die hele bemarkingsding wat mense vir my nou sê, jy kan jouself nou indink. Dan is mense, Kobus, dis nou so goeie bemarkingsidee dat jy nou in die begin 'n QR-code het met 'n ding deur Neil en Jaco, en om 100% eerlik te wees, dis presies wat jy nou sê, dat jy en Jaco nou saam op ander projekte werk. Ek dink nog altyd, kuns en wat is 'n gesprekvoering tussen mede-kunstenaars en ander mense. So vir my het dit juist net daar gegaan, just to have a conversation about art with other people. For me is verwysende na wat jy sê in Suid-Afrika wat dit tyd moeilik is. I think for me that conversation is where it starts. And having those conversations is still important. Ja, ek dink ek sal hier jou vir daai juiste redes. Hier is dit, the proof is in the pudding. Jy is gepubliseer hier so 'n tyd en mense gewoon by al moes jy daai route stap om dit te kan doen. En dan die vrymoedigheid gehad het om te sê, hey, let's talk, let's see what can we collaborate. So, ja, wel gedaan. Dankie. Ek dink op daai noot kan ons Okay, dankie Kobus, dankie almal hierso. Ons gaan nou nog 'n paar mense geleentheid gee om so 'n bietjie van hulle gedigte te lees, maar ons gaan eers vir 5 minute breek vat. Ja. Goed, dankie.